Nee, gee R10. Nee, Here, wat ek waar moet kry. Maar my dan gister geld gehad, hoe kan my nou het jy? Kom man. Moenie nou heeltyd smeek. Jy is hardhoring. Jy hoor ek sê ek het nie geld nie. Ek het hy laaste sente gebruik vir halwe brood. Hier moet ek alweer bekommerd is wat eet ons vanaand. Nou Colleen, maar nie geld die langs aan nie, hier by aan Sarah. Maar my kinders so elke dag. Moet jy nie vir my sê wat om te doen nie. Here nogals aan Sarah. Ons kan uitkom met wat hier is. Maak toe idee. Ek wil 'n bietjie rus, man. Hy het altyd fucking niks geld nie, jong. Wat gaan nou weer binne aan? Wag, laat ek opstaan. Wat gaan hier aan? Niks hier gaat weg hierso. Wat wil jy maak met die ding? Jy gaan dit ingee. Die ding staan by the way net hierso. Ons gebruik dit nie. Ah, hy, is al by die stadium al. Wil my goed is hier verkoop vir dwelms geld. Is my PlayStation, maar my gebruik dit nie eens nie. Ah, het maak nie saak nie. Ek het daai ding gekoop uit die liefde van my hart. Ek het my afgesloof by die werk om die ding vir jou te koop want dit so gehuil oor en nou moet dit kom ingee. Kak man. Maar my wou nie my geld gee nie. Wat gaan met jou aan? Hæ? Wat geld wat ek waar moet kry? Hier staan moet ek staan in stres oor Here, waar is die krag en waar is die water dat ons moet vir die week voor lê? Maar as ons niks met jou te doen nie, want ek speel mos maar en pa hiersa. Hier moet ek skoon maak agter jou, ek moet die wasgoed nou was vir jou gemaklik maak sodat jy lekker kan lewe, maar jy waardeer nie vir my nie, jy wil my so behandel. Wag man, sal my gou kak praat nie. Nee, ek praat die waarheid. Kyk hoe praat jy saam met my. Kom, gee my ding, gee my ding. Los my. Vir jou gaan ek moer, fucking vriend wat vir jou so verander. Ek is op wat die Wat doen met jy? Nee, met jy. Maar kom wat jy Oh, vir my vir my moer. moer. Vir my moer. Jou ma se pos, sy. Sorry mami. Sorry. Wat het ek nou gedoen? Wat het nou gebeur? Jo. En my abuse jy met my nice huis uit fuck off. Shit. Ek soek jou uit my nice huis uit. Ek gaan nie iemand wat met my abuse nie. Ek is bitter jammer. Hy gaan ons agter vriende aan. Fucking. Hy gaan ons agter vriende aan. Sorry mami. Sorry mami. Sorry mami, ek gaan dit nie weer doen nie. Sorry mami. Mami, ek gaan dit nie weer doen nie, ek is jammer. Hy gaan ons agter vriende aan. Nou bly hy as 'n fucking vriende se raad. Sorry mami, ek gaan dit nie weer doen nie. Sorry mami.